Ek groet u in die wonderlike naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Wat ons seën met alles wat goed is sodat ons ook goed kan wees vir mense. Romeine 12 vers 14 kan u maar lees. Maar die hele Romeine 12 is Paulus besig om eintlik vir ons elkeen te kom sê, hoe kan ons 'n seën wees vir ander mense? Hy sê onder andere ons moet 'n seën wees deur vir mense goed te wees. Ons moet 'n seën wees deur ander mense met ons lewens nie seer te maak nie. 'n Mens kan twee dinge doen aan mense se lewens. Jy kan aan mense se lewens 'n vingerafdruk agterlaat. Ons almal sit met vingerafdrukke wat mense in ons lewens gedoen het. Ouers, onderwysers, mense wat goeie dinge gedoen het, goeie vingerafdrukke. Maar ongelukkig is dan mense wat in ons littekens agtergelaat het. 'n vingerafdruk vir litteken. Is ons keuse. Mag die Here gee dat ons vir mekaar sal goed wees. Kom ons kom ons kom ons bid net saam. Ons is hier vanoggend bymekaar om te dink aan die seëninge wat ons elkeen deur ons lewens van u ontvang het. Ons weet dat u hierdie seëninge oor ons laat kom het en in ons lewens laat kom het sodat ons ook 'n seën kan wees in hierdie wêreld. Ons wil ver oggend dink En dankie sê vir die voorregte in ons elke se lewens. Voorregte wat ons sondigheid so van selfspreek met aanvaar. En daarom vra ons vergoning. Dat ons sondheids so selfsugtig kan wees. dat ons meer wil hê as wat u vir ons wil gee want u weet wat ons nodig het. Jesus hy was op aarde en het 'n seun geword vir hierdie wêreld sief so, so dat u koms na hierdie wêreld toe hierdie wêreld geskiknis verdeel het voor na u. Jesus. U het ons elkeen kom seën. Deur vir ons te kom wys wie ons is, wie u Vader is en vir ons gesterf sodat ons kan vry wees. Heilige Gees, U woon in ons elkeen. En U is die gewer van goeie gawes. Sodat ons met hierdie gawes mense kan seën. En daarvoor sê ons sê ons vir U so dankie. Hierdie ons lewende wêreld waar baie mense so selfsugtig is dat 'n plek van 'n seën 'n vloek geword het. 'n Plek van om heel te maak, stikken breek. 'n Plek van om goed te wees. Slegte dinge doen. En ons bid vir hierdie wêreld. Ons bid vir hierdie land van ons wat stikend gebreek is deur selfsugtige mense. Mense wat meer vat as wat hulle nodig het. Mense wat vat wat nie hulle sine is nie. O Here, wees ons land genadig. En nou vra ek om deur hierdie woord hierdie boodskap met ons elkeen weer op nuut te praat. U is nie hier om seer te maak nie. U is hier om heel te maak. U is nie hier om sleg te kom maak nie en sleg te kom sê nie. U is hier om te troos, versterk en te kom bemoedig want ons elkeen het dit so nodig. Word verheerlik in die naam van Jesus. Amen. Ek wil graag 1 Kronieke 4 vers 10 vir u lees. En dis eintlik ongelooflik dat as jy die hele 1 Kronieke 4 gaan lees, sal jy sien dat hierdie versie is eintlik weggesteek. Dit's baie mense wat nooit hierdie versie raak lees nie. En hierdie versie is so kosbaar. dat al liedere geskryf is oor hierdie versie. Ons het veral geluister. Want hierdie versie staan bekend as die gebed van Jabes. Een versie. 'n Gebed van Jabes. 1 Kronieke 4 vers 10. Jabes Hierdie God van Israel aangeroep met die woorde: Stort u seën oor my uit. Vergroot my grondgebied. Neem my onder u beskerming en weerhou onheil van my sodat geen skort my tref nie. God het laat gebeur wat hy gevra het die gebed van Jabes Wees 'n seën Be a blessing In Genesis 12:2 kom God met 'n opdrag aan Abraham. Hy sê vir Abraham: "Ek gaan jou seën. Maar jy moet 'n seën wees vir die nasies. Jy moet 'n seën word vir mense." Dit was God se opdrag. En dit is ons elkeen se opdrag. Toe God jou laat gebore word, het 'n jou geseën om 'n geseende te wees. En daarom is die doop van babatjies eintlik om babatjies te seën. Sodat hulle moet weet, hulle dwas dit hulle lewens is God se seën oor hulle. Sodat hulle 'n seën kan wees vir ander mense. Ek het al baiekie daaraan gedink dat iemand moet in jou lewe vir jouself die vraag afvra is ek 'n plus in hierdie wêreld of 'n minus is hierdie wêreld beter af met my of sonder my want God wil hê ons moet hierdie wêreld 'n beter plek maak ons moet 'n plus wees ons moet vir mense 'n seën wees Jy weet in hierdie en ek sal moeg vir die woord Covid-19, maar in hierdie tydperk het ons weer opnuut besef wat 'n seën dit is om vry te wees. Om te kan kies. Om nie voorgeset te word nie, om vry te kan beweeg. Dis asof ons vir die eerste keer ontdek het wat beteken die woordjie vryheid. En hierdie tyd het ons ontdek hoe kosbaar mense is. Ek het ver oggend met een van my goeie vriende gepraat. Hy's op die oomblik besig om as gevolg van COVID-19 is hy in kwarantyne vir 14 dae. En hy sê vir my, Andre, weet jy wat, dit is vir my verskriklik om so afgesonder te wees, weg van mense. Want ons is gemaak om mekaar aan te raak. Ons is gemaak om by mekaar te wees. Ons is nie gemaak om om weghou te word van mekaar nie. Ons is nie gemaak ons is nie gemaak vir 'n tronk nie. Ons is gemaak om daar buite vry te leef. Ons het hiertyd opnuut besef hoe nodig ons mense het. Daar's in die Bybel is daar voorbeelde van mense wat 'n seën was. En ek kan ek kan honderde ek het ek het sommer vinnig sewe uitgesoek sommer so. Noag was 'n seun in sy tyd gewees. Jy weet waarom? Genesis 7 het Noag 'n ark gebou. En hierdie ark was eintlik dat Noag was 'n pa wat gesorg het dat sy familie veilig is. Ouities ek as pa en ma is gemaak om my gesin veilig te laat voel, geborg te laat voel. Om te weet In hierdie plek is ek veilig. My pa, my ma is daar om my veilig te laat wees. Dit was Noag, hy was 'n seën. Joshua sê op die stadium, Joshua 24:15, ek en my huis ons sal die Here dien. Jy sien, gelowige ouers is 'n seën vir hulle kinders. In Kolossense 3 kom Paulus en Paulus kom en hy kom vet, sê vir ons, hoe kan ons in 'n gesin 'n seën wees vir mekaar? Hy sê paas mans, julle jy moet julle vrouens lief hê. Vrouens, julle moet julle mans ondersteun. Kinders, julle moet julle ouers respekteer en pa se maas mo nie so optree dat julle kinders onveilig voel nie. Ek dink die mooiste die beste plek om 'n seun te wees van die Here is in jou eie huis. Abraham word genoem die vader van die gelowiges, Romeine 4. En Abraham was 'n seën omdat hy 'n gelowige was. O my, ek wil vir u dit sê. Wie weet, wie weet, 'n gelowige is in hierdie wêreld 'n seën. In die wêreld besef dit nie altyd nie. Gelowiges is die grootste seën wat daar kan wees. Ek hy. Taabo my werk. Daar my vriendekring. Josef, geenus is 41, is hy 'n seën. Want in die tyd van oorvloed het hy skure laat bou sodat in die hongersnood daai mense kos kon gehad het. En ons moet hier ons moet ons moet die Here bid vir hierdie seëning in ons lewens. Manne en vroue wat vooruit kan sien. Manne en vroue wat skure bou sodat ons in tye van nood genoeg kan hê. Moses weet jy was 'n seën. Hy het sy volk, die volk van God uitgelei uit Egipte land uit die, die slaweery uit sien. Weet jy, ons ons soek mense wat mense sal bevry. Ek weet nie of jy weet, jy weet jy, ons leef in 'n tyd waar mense slawe is. Mense wat daar is wat gekom het om mense te kan bevry deur hulle woorde en deur hulle voorbeeld. Joshua Joshua wat die volk die beloofde land ingelei het. Nehemia wat die mure, stikkende mure gebou het en rondom ons sien ons net stikkende mure. O, ons soek mense. Ons soek mense wat nie stikkend breek nie wat wil maak. Seun om te kom bou. Dis nie 'n seun om af te breek nie. Dis 'n vloek. En Paulus kom tot bekering en hy word die grootste seun van alle tye, die grootste sendeling vir alle tye. Hy skryf 3 kwart van die Nuwe Testament. 'n Seun van God. Oké, ek wil net vir jou vra. Watter een van hierdie name wat ek so vinnig gekies het, sou jy jou ingepas het? Ons kan al sewe wees groot nie, maar ergens pas ek in. God se seën in hierdie wêreld. Kom ek sluit af. Wie die God is 'n God wat seën. God vloek vervloek nie mense nie. Genesis 1:27, 20 standaard en God het die mens gemaak. Hy het gesê my bield, my gelykenis. Hy het gesê jy is soos ek. Jy is soos ek. En toe doen hy wonderlike dinge. Dit is 28. Hy seën die mens. Hy sê ek seën jou. Sodat jy die seën kan wees in hierdie wêreld. O my boodie my sussie, ek dank God dat hy 'n God is wat my seën. God vervloek nie mense nie. God sal jou nooit ooit vloek vervloek nie. Nooit. Vervloeking kom van die mens. Vervloeking kom deur my eie te doen. Nie van God af nie. Weet jy daas hoof teksverse ek en ek wil net jy weet jy dis my so wonderlik dat in Deuteronomium 28 vers 8 sê God, ek wil jou voorspoedig maak. Omdat is God se seën is voorspoed, nie teersfoet nie. En weet jy al soveel mense wat teersfoet in hulle lewens God die oorsaak maak. Nee nee nee, nee nee nee. God is 'n god van voorspoed. Ja, daar is daar is ook teespoed. Matteus poe se verkeerde besluite, verkeerde lewenswyse, noem dit wat jy wil, is nie God nie. In Kronieke 4 vers 10 wat ons gelees het. Gebed van Jabes. Hy bid vir God vir seën. Hy bid vir groot grondgebied. Want jy sien hoe groter grond op 'n tyd, hoe groter seën kan jy wees. En daardie tyd gewees, as jy groot skure het, jy het groot landrye en jy jy kan meer voedsel produseer en jy kan meer mense seën. Jy kan meer vir mense kos op die tafel plaas. Hy bid dat hy beskerm sal word. Oukies, God seën ons. Die 3:28:8 word gesê ek ek gaan vir aan jou voorreg te gee voorregte beteken ek is in die posisie om ander mense te gee wat hulle nie het nie. Dis voorregte. Jy weet baie mense se voorregte word vir hulle 'n verryking van hulself. Weet jy voorregte is ek het voorregte want ons ander mense wat nie hierdie voorregte het nie waar ek vir hulle dit kan voorsien. Senema. Ook is ek moet jou vra vanoggend. Ek dankbaar vir die God wat jou seën. Ek is dankbaar. Jy weet in Jesaja 44 vers 3 uh, sê God, ek het genoeg vir jou gegee. Weet jy, God is nie 'n God van nie genoeg nie. God is nie 'n goed, is nie net 'n God van net genoeg nie. God is 'n God van meer as genoeg. Want God wil vir jou nie net genoeg gee vir jouself nie. God wil vir jou meer gee as genoeg sodat jy meer kan gee vir ander mense rondom jou. God het hierdie aarde met genoeg gegee. Daar staan elke keer as God gemaak het, toe hy geskep het en dit was goed en dit was goed. God het niks gemaak wat nie goed genoeg was nie. Daar was genoeg water, daar was genoeg son. Wat weet jy? Maar wie kom ons dan nou te min water? Wie kom ons dan te min? Die mense selfsugtig word. Hulle het meer gevat. Hulle het meer gevat as wat hulle nodig het. En as ek meer vat Is daar ander mense wat te min het? Hoe meer ek het, hoe meer moet ek sorg dat ander wat nie het nie, sal hê. God wil geen arme mense hê nie. God wil geen honger mense hê nie. God wil geen mense hê wat swakker is nie. Want dis nie 'n seën is 'n vloek nie. Maar ek en jy moet 'n seën word vir ander mense. As ons kan, ons kan nie almal se se eh uh, voorsien nie, maar ons ons kan. God moet my voorspoed gee want teespoed is 'n slegte ding. Wie weet jy, God wil ons hoop gee. Ons leef op 'n oomblik in 'n tyd waar mense so hooploos is. Ek lees dit. Ons leef op 'n oomblik in 'n hopelose tyd. O, oh, die mense soek hoop. God is 'n geliefdevolle genadige God. Hy's barmhartig. Hy wil ons seën sodat ons 'n seën kan wees. O, oh, weet jy wat? Jesus was die grootste seën wat hierdie wêreld ooit geken het. Galasiërs 3:7 tot 9 staan daar en God het ons geseën. Jesus is die vervulling van God se seëninge dwarsteur alle tye. Toe Jesus gebore is, is dit asof God sy seun op hierdie aarde oorvloedig laat word het. En daarom, toe Jesus gebore is, in Matteus 1:21 staan daar en sy naam sal genoem word Jesus, wat verlosser beteken. Wat beteken? Hy gaan kom om hierdie wêreld vir altyd te verander. Hierdie wêreld was na Jesus nooit weer dieselfde nie. Nooit. Toe ou Simeon Jesus in sy arms geneem het, dan Lukas 2. Toe sê hy, jy seuntjie, gaan 'n lig wees vir die nasies. En jy gaan hoop bring waaraan die hoop is nie, en jy gaan verlossing bring waaraan slawerny is. Hy hou in sy arms God se grootste seën vas. O oh, my boodiemis. Ek wil vir jou vra, kan ek? Kan ek? Wat is Jesus werklik vir jou in jou lewe? Ek gaan dit sê wat ek vanoggend vir, vir myself gesê het toe ek weer hieroor gedink het. As Jesus in jou lewe radikaal verander het nie, jy kan Jesus nog nooit ontmoet nie. Jesus verander jou radikaal. Die Latynse woord radix beteken in die wortel. God sal ander jou tot in jou wortel. In jou kern. God het nie gekom, al Jesus het nie gekom om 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 net 'n meubelstuk om rondskuif op aarde nie. Hy het gekom om hierdie wêreld radikaal, radoks, radikaal te verander. Hy wil mense radikaal verander. Het Jesus jou radikaal verander? Jesus was 'n seun. Hy het siek mense gesond gemaak. Hy het mense wat vasgevang was bevry. Hy het mense wat in sonde geleef het verlos radikaal. Jesus was 'n seun. En Jesus hoop ek is 'n seun in jou lewe. Is ek en jy moet 'n seën wees en 'n seën word vir mense rondom ons. God seën. Maar weet jy wat, ek en jy moet 'n seën word in hierdie wêreld. En ek wil daarmee afsluit. Ek wil hê jy moet vanoggend moet jy daaroor gaan dink en vir jouself sê, se, dis nou wonderlik dat God seën dat Jesus seën maar dat ek nie seën geword het nie want dan het die boodskap nie in my lewe waar geword nie. Dat die boodskap nie in my lewe waar geword nie. Ek moet 'n seën wees vir ander mense. Dis waarvoor ek gemaak is. Oekies. As ek die koerant lees en ek lees dit nogal baie. En as ek luister na die nuus en ek luister nie baie daarna nie. Maar weet jy, dan hoor ek van hoe vermeeser vloek geword het. Kan jy dink? Dat mense in hierdie tyd van die Covid wat leiers is, miljoene rande gesteel het. Dis moontlik. Dis moontlik dit gebeur. Kan jy glo? dat medisyne wat bedoel is vir mense wat siek is gesteel is om ander mense te verryk. Dis moontlik. Dis moontlik om te gebeur. Jy sien, mense wat selfsugtig raak word te vloek. En ek wil hê dat ons ver oggend hier in die kerk bymekaar moet sit en sê, maar ek ek wil seën wees. Ek wil hier uitstap en ek wil hierdie wêreld 'n beter wêreld gemaak. Oukies, ons sal nie wat Jesus kon gedoen het om die wêreld te verander nie. Maar ek kan my wêreltjie verander. Het jy geweet? Ek gaan nie die wêreld. Daar's maar 'n paar mense in die geskiedenis wat 'n verandering in die wêreld gebring het. Hulle word in geskiedenisboeke opgeskryf. Ek dink my naam gaan daar erns staan nie. Maar weet julle wat? Ek het 'n wêreltjie waarin ek leef. En ek kan 'n verandering bring in die wêreltjie waar ek leef. Dit maak mes en nostalmie. My, my, my gesin. My kinders. My familie, my vriende. Die mense rondom my. Dit is my wêreld. En ek kan hierdie wêreld kan ek of 'n vloek wees of 'n seën. Ek praat hierdie week met iemand nie hier nie, nie hier nie, hier ken nie persoon glad nie. Hy praat met my. Hy vertel vir my van wat hy beleef het in sy gesin. Dit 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 klink so snaag meerie. Dit klink asof dit onwerklik is. Dit klink asof dit nie kan bestaan nie. Is dit moontlik dat dit in 'n gesin kan gebeur? Daw wat 'n seën moet wees daal sulke vloek. Sal my kinders eendag by my graf staan of waar ook al sê my pa was 'n plus in my lewe. My ma was 'n plus in my lewe. Hoeveel ouers en mense is minuses in mense se lewens? Hulle maak mense se lewens armer en nie ryker nie. Toe ek saam met my pa weggestap het van my ma se graf af, sy's vir my pa dood. Toe stap ons so weg en ek was ek moes nie by die graf mens gehou het, dit was my ma se wens. En dis ek wegstap van die graf af toe ek my pa se hand gevat. En hy sê: "Pa, dankie dat jy by my ma gebly het tot die einde van haar lewe." Ja, daar is huwelike waar dit nie maak nie. Dit maak jou nie sleg nie. Want elke egskeiding is natuurlik hartseer, is pynlik. Mense wat is huwelike nie wat nie egskeiding is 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 beter as ander mense nie, maar dit is weer 'n blessing sal vir my 'n voorreg wees, 'n blessing wees as my vrou by my graf sal kan staan eendag. En nie 'n an ander vrou nie. My vrou, saam met my kinders. Jy sien, dis die begeerte van 'n mens se lewe. I want to be a blessing till the end of my life. Ek wil nie halfpad ophou nie. Ek wil nie vir my kinders se seën wees dat hulle 'n vloek word nie. Ek wil nie vir my vroue 'n seun wees en dan word ek 'n vloek nie of anders om nie. Mag die Here gee dat ons weet God seën. En Jesus het die grootste seën geword van alle tye sodat ek en jy 'n seën kan word in hierdie wêreld. Amen. Here, my gebed is vir oggend dat hier ons 'n groepie mense hier en hulle wat na hierdie boodskap gaan luister op net sal versterk en bemoedig, vertroos, sterker maak om daar buitekant te gaan seën. Jyre iets vir my gegee, dinge gegee wat ander mense nie het nie. Wat ek vir hulle kan gee en ander mense dinge wat ek nie het nie wat hulle vir my kan gee en so word ons seën vir mekaar. So word ons 'n gesonde samelewing. Wat nie net vat nie, maar wat deel wat nie maar net verarm nie maar verryk. Doen dit deur ons elkeen in Jesus se naam. Amen. Ek wil juist u stuur met hierdie seën, 'n priesterlike seën van Aaron en dit staan in Deuteronomium 6 vers 24. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede.